Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ja, ek droom nogal graag en party drome onthou ek glad nie, maar daar sekere drome wat opspring wat 'n mens nooit vergeet nie. Ek word wakker en toe ek wakker word, toe besef ek wat ek gedroom het. Ek sien 'n horlosie en die horlosie se tyd is 11:51. Nou sê die woord van die Here, hy kom soos 'n dief in die nag. Jesus as hy kom en hy sê die bruidegom die kom te middernag. Nou middernag is 12 uur en ek sien dis 11:51, maar ek sien die sekondewyser het nog so 3 sekondes om te tik. Dan slaat hierdie ding oor na 12. Hierdie horlosie se minuutewyser slaan oor na 12 en dan is dit middernag. En ek praat met die Here terwyl ek nou wakker is en ek vra, waaroor gaan hierdie goeders? En baie duidelik sê die Here vir my, daar's nog so 3 sekondes op wêreldtyd oor. Dan gaan hierdie minuutewyser oorslaan, dan is dit middernag en dan gaan die bruidegom kom. En ek kry onmiddellik ook 'n skriffie, en die skriffie is baie duidelik. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons. So die belofte waarvan hy praat is die belofte van die wederkoms. Ek wil vir u bemoedig en sê, kyk op, weet, dis nie meer lank nie, dan gaan ons hierdie aarde verlaat, dan gaan ons na ons hemelse woning, dan gaan die koning van alle konings ons kom haal. My vriend, is dit nie wonderlik om uit te sien na dit wat op pad is nie? 3 sekondes, enige stadium as hierdie 3 sekondes verby en dan is die koning van konings met ons. Of dit nou 3 maande, 30 maande, ek weet nie. Is dit 3 jaar, hierdie 3 sekondes, ek weet nie. Maar een ding is baie seker, met alles wat rondom ons gebeur, die sekondes wyser tik af en ek dank die Here vir sy lankmoedigheid. Sy lankmoedigheid oor 'n verlore gaande wêreld. Hy wou nou al gekom het, maar ek dink hy's talm bietjie, want daar's mense wat nog tot inkeer moet kom. Herlewingsgroete.